afdruk. En nou maak jy dit oop. Okay. Goed. Ek is so 'n bietjie aan hierdie ding verander. Ek gaan net vir julle die basics leer. By ons, toe ek musiek geleer het, mag jy nie aan 'n instrument gevat het voor jy nie, maar ek gaan dit nie met julle doen nie, 'n hele kursus gedoen het. Dan moet jy eers 'n universiteitskwalifikasie hê. Maar ons gaan van hier af vir julle verduidelik van musiek, kom ons bid saam. Vader, lei ons in die naam van Jesus en ons dankie dat ons weet U is hier by ons. Gee ons genade in Jesus naam. Amen. Die maklikste manier om musiek vir 'n persoon te leer, dit maak nie saak wat jy gaan speel, of dit 'n gitaar is of wat nie, is om te begin by 'n keyboard, want die keyboard musiek is amper dieselfde soos op die papier waar dit geskryf is. Dit is baie makliker as enige instrument, maar as jy die basics verstaan, die teorie, dan kan jy dit op enige instrument toepas. Verstaan julle dit, nee? Nou die eerste ding wat ons moet weet, ons kry 2 soorte tone. Nie daai tone nie, tones. Toon verwys na 'n toonhoogte. Is dit laag of dit hoog? Dan die radio is hoog, ek is laag. Nee. Dus toonhoogtes, hoe hoog die toon is. Nou die hoogte van die toon hang af van musiek, van ligtrillings, dat jou oor, hoe vinniger dit vibreer, hoe hoër, en hoe stadiger, hoe laag, nee. En drie keer gaan dit uit ons gehoor range uit. Jy het 'n fluitjie waar jy kan blaas, dan kom die hond, maar niemand hoor dit nie. Want die hond se gehoor is fyner. Die kat se is die hoogste wat jy kry. Okay, maar nou dit is nou maar net vir julle te verduidelik. Nou jy kry 2 soorte tone of tones. Die een is tones en die ander een is semitones. Tone en semitone. Ek het eers gepraat van 'n halftone, maar dit klink net verkeerd. Semi beteken tussen 2. Verstaan julle, nee? Die tones noem ons ook neutrale tone. Dit is die witklawers op die klavier is tones of neutrale tone, nee? Die semitones is die swart. Verstaan julle dit? Want julle sal sien, die swart staan gewoonlik tussen 2 witte. Kan julle dit sien? Kyk, daar's 'n wit en dan tussen is 'n swart. Kan jy dit sien? So dis waar die swart staan tussen die 2 witte. Dis 'n semitone wat beteken hy's nie heeltemal 'n toon nie, hy's tussen die 2, hy's die helfte tot by die volgende. Verstaan julle dit, nee? So ons begin by die tones, want hulle is die basis waarop alles werk. Die semitones gebruik jy ook, maar dit sal ons later 'n bietjie verduidelik. Die tones, daar's net 8 van hulle. En hulle word benoem na die eerste, nie 8 nie, net 7 van hulle. 7 is die getal van volmaaktheid. As 7 dae in 'n week, 7 in musiek kom. Ja, jy kry 7 tones, né? En hulle word genoem na die eerste 7 letters van die alfabet. A, B, C, D, E, F, G. Staan jy? Begin daarby. A, B, C, D, E, F, G. En van daarso, van A af tot weer tot by G, dan gaan ons verby, dan word dit weer A. Verstaan jy? So, is A, B, C, D, E, F, G. Dan is dit weer A, B, C, D, E, F, G. Tot jy by die einde kom. Nou as jy 'n A en 'n A druk, klink dit soos een noot, hy harmonize nie. Alhoewel die een baie hoër as die ander een is, nee. So, maar hoekom begin ons C en nie by A nie? Ons begin by C want die natuurlike of die wat het ek gesê, natural tones, die natuurlike tone, hulle is almal hulle begin by C en nie by A. Nou werk hy net anders, jou alfabet begin net op 'n ander plek. Verstaan julle? C, D, E, F, G, A, B, C. C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G, A, B. Verstaan jy? En dis ook hoe jy jou goed kan herken, né? Ons gaan nou kyk hoe jy die name kan herken, né?
Julle sal sien oral op hierdie klavier, behalwe daarso en daarso en daarso en daarso. Dis op elke uh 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 daar's 'n plek waar daar nie 'n swart of 'n semitone is nie. Kan julle sien tussen die twee? Daar's ook 'n plek waar nie 'n semitone is tussen die twee. Daai plek is op 'n plek wat nie 'n semitone. So daar's verskillende plekke waar daar, maar in die meeste gevalle is daar altyd een tussenin. So daai noem ons 'n natural semitone. Hy's 'n tone en 'n semitone. Verstaan julle dit? So. Okay. Nou wat daar gebeur is as ons nou kyk daarna, dit moet julle sien. Dit kan jy nou sien. Hulle is gerangskik. 2 semitones bymekaar, 3 bymekaar. 2 bymekaar, 3 bymekaar. 2 bymekaar, 3. Kan jy dit sien? Sien julle? 2 bymekaar, 3 bymekaar. 2 bymekaar, 3 bymekaar. 2 bymekaar, 3 bymekaar. En dit maak nou dat hierdie plekke nou so oop is, nee. Hulle is nie aan mekaar nie, nee. Nou, as jy nou gaan kyk, ek gaan bietjie hoog begin nie onder nie. As jy nou gaan kyk waar daar nie, daar's net onthou daar's nie 7 nie. As jy wil gaan kyk waar daar nie 'n swart is nie, sê jy sien dit is by tussen B en C is daar nie 'n semitone nie en tussen E en F. Kan jy sien? B en C het nie, E en F het nie. B en C het nie, E en F het nie. So nou ken jy van die 8 ken jy nou 4. Jy ken B en C en E en F. B en C is voor die 2 swartes bymekaar. E en F is na die 2 swartes bymekaar. Kan jy dit sien? So nou ken jy B, C en E en F. So as jy vinnig na C wil soek, jy weet hy moet voor die 2 swartes wees. Verstaan jy dit? En B is net voor. Maak dit vir jou sin. Maak dit vir jou sin. Verstaan jy dit, Gerard, né? So dis waaroor dit gaan. Nou gaan ons na die semitones. Die semitones, het ek julle gesê, is tussen die 2 tones. Dit beteken hy's halwe een hoër. So as jy nou daar begin en jy kyk na D, ons noem hulle ook sharps en flats. Kom ons praat Engels, dit maklik weet. Sharps en flats. Sharps is hoër, flats is laag. Verstaan jy? Sharp is nader in die hemel, flat al kan hy dubbelsporig wees, die daarom op die grond. Flat beteken hy's flat en sharp beteken hy's skerper net. So, jy sal sien, tussen, kom ons sê, F en G is daar 'n semitone. Nou, ek het gesê hoër is 'n sharp en laag. Kan jy sien? So met ander woorde, F sharp, want hy's hoër as F. Maar dieselfde een is laer as G. So, F sharp en G flat is dieselfde, verstaan jy? Want hy staan tussen die 2. Soos ek jou sê, ek wil hê jy moet daai ene druk, kan ek vir jou sê, of ek kan vir jou sê druk F sharp, of ek kan vir jou sê druk G flat. Nou ons werk meer met die term sharp, wat ons musiek doen, is wat ons met flat werk. Want flat is meer complicated. So, ons leer julle eers die sharps, maar jy moet net weet dat dit dieselfde is. Julle verstaan dit, né? So, dan werk dit nou uit as jy nou hier vanaf gaan, né? Kyk nou, dit moet jy kan doen, né? Jy begin by C, né? Die onderste C. C sharp, D flat, D. D sharp, E flat, E. F, want daar is nie ene tussen. F sharp, D flat, D. Kan jy sien die, kyk nie of jy, wie van julle wil dit probeer? C, gaan probeer daar, so ja. Kom staan dus in. Moenie bang wees nie, dis baie maklik. Kyk, daar moet jou C voor die 2 swarte, sien jy? C sharp, D flat, D. D sharp, E flat, E. F sharp, D flat, D. G sharp, A flat, A. A sharp, B flat, B. Kijk, die bedoel ik. Onze strijden. Daar hier wordt C. Te veel C sharp en D flat. Nee? Ja. D. Ja. Ja, dat is recht. Ja, is één van de eerste. Ja. Nee? F sharp. Dat is het.
Dan aan, ik toch niet nog aan uit. Oké, kom eens kijken, ik begrijp dat je dit kan doen. Daar is het. 4. Ja. De speciaal voor mij is het hier plek, want het is hier. Deze, hier plek. Hier, ja. Deze, dat is wat het is. Ja. Ja, ik heb die en die. Ja. Zal jij dit ook verstaan? Nee? Oké, nou die beste wat je kan doen is ons dit nou vir julle e-mail. Dan kyk julle op die prentjies, dan wys julle so. En julle sê dit oor en oor laat dit insink. Dit is maar wat kom jy as ja, kom ek sê hoe werk myne? Dit is bietjie meer gevorder daarvan dat julle afwoorde deurvolg. Dit is 'n woord is kyk as jy gitaar speel, dan die accompaniment, dis nie note nie, dis chords. Ja, die woord minor beteken maar net low. En dis baie meer complicated, gaan julle dit leer. Kyk, 'n chord is 3 note, 3 tones. So as jy nou wil G speel, sal dit wees G is 1, 3 en 5. 1, 3 en 5. G, D en D. Nou is dit G chord. As jy dan 'n C sal dit wees C, E en G, is C. Staan so, dis 3. Maar nou, daar moet jy verander om minors en majors. Dan moet jy sekere note 'n lower en ander laag. Met ander woorde, waar jy nog gesê C, E en G, sal jy nou miskien C, E flat, C en D. Dan is dit 'n minor. Maar dit gaan ek vir julle later leer. So moenie haastig wees met dit. Dat ons stap vir stap gaan. Verstaan jy? Julle moet hierdie, jy moet onthou as jy daai sequence ken. Jy kan jou akkoorde verstaan as jy dit verstaan. Verstaan jy? Before you can understand chords, you must first know the names of the notes. Because each chord is based on a note. You get a C chord, but it's C, E, and G. You see? Then you get a G chord is G, A, and D. See? So each one is based on a note. But that is a more little complement. It's more complicated to explain that. So if you go and you go to school, you start with grade 1. And if you understand the work of grade 1, then you go to grade 2. Now the course is about grade 3 or grade 4. You understand? So if you know this, it's very easy. The next step that we can take now, if you can do this and understand it, is using the chord. This A, B, C, D, E of the notes is what you are singing while you are playing guitar. The chords is the backing, the accompaniment. So you play chords which will fit to the note. You understand? So for C you can use different notes and play it on C. You understand, on the C chord. But you can't play the same notes when you play D chord. Then you have to play other notes. But when you start learning, it sounds complicated now. Then it all falls into place. The difference between when you learn this, then you can apply in any what we call the key. If you see this is too high on G, then you can play C, but then you use different chords, but it will sound the same. It's just lower, so your voice can fit to it. You understand? But that's more advanced, so we'll come there. So what we first do is we first teach you where to start. Whatever chord you want to play, you have to have a root note. If it's C minor, C must still play the root. You see, this is C, and if it's a minor, you just take that one like that. But that I'll teach you later. If it's you get minor, you get major, you get augmented, you get 7, you get dominant 7. If you do that, you have a chord chart from here, here to here.
with all the sequences in there. So if you can play, then we give you the chord. Then you can see. With this key, you have to use those chords. Those are the minors. Those are the majors. Those are the seventh. I don't know if you've ever seen it. It's a lot of dots. So you know you've got three principal chords for each C. And then the majors and the minors is to make the music more colorful. You understand? Major gives a certain kind of emotions. When you play, it gives you. Yeah. Kom maar afzet. Je kan afzetten. Ons is klaar. It gives you emotions. Minor chord gives you an Afrikaans reindeer. You know, you long for somebody. You have somebody you don't know. Feeling of sadness or fun. You know, you're missing your